Van Andre hierso, my vriende noem my sommer Andre, hier uit die lieflike Jeffreys Bay omgewing. Nou so baie, ek kan nie vir julle sê hoeveel keer as ek vir mense inligting stuur, dan sê hulle ons wil dit so graag doen Andre, maar ons het nie die geld nie. Ons het nie, ons kry bitterlik swaar. Nou mense, daai verstaan ek, want toe ek met hierdie besigheid moes begin, het ek ook nie die geld gehad nie. Christel Stoop, wat vandag 'n multimiljonair is deur hierdie besigheid, kon nie 'n brood koop nie. Sy het albei haar werke verloor. Sy kon nie vir haar kind 'n sjokoladetjie koop nie. Maar sy het haar ma se kredietkaart gaan leen en die heel grootste besigheid gaan koop. En vandag is sy 'n multimiljonair. Ek wil julle vir twee van my kliënte vertel. Ann het by iemand agter in 'n buitekamer of 'n buitekothuis of 'n kamer gebly. En Ann het nie eens warm water in daai kamer gehad nie. En sy het net Sassa gekry. En sy het besluit sy gaan hierdie ding doen. Sy het werkies begin doen. Sy het goedjies wat los staan wat nie nodig is nie begin verkoop en sy het haar besigheid gekoop. Ek wil julle ook vertel van Mikkie. Mikkie is omtrent 'n 67-jarige kleerling dame. Sy het ook nie die geld gehad nie. Geen skills nie, niks. Maar gespaar maand op maand op maand en my elke maand laat weet hoeveel nader sy is voor sy kon koop. En sy het vandag haar eie suksesvolle aanlyn besigheid gekoop. Nou, jy moet daai bose kringloop verbreek. Anders te gaan jy vir altyd in daai situasie bly. As jy nie iets doen in daai situasie waarin jy nou is, waar jy nooit geld het nie, gaan jy daarin bly. Jy gaan dood eenvoudig op jou knieë moet gaan. Jy gaan vir die Here moet vra om vir jou 'n plan te gee, om vir jou te help om die geld te maak. En as jy die geld gemaak het, moenie jou saad gaan opeet nie. Onthou, as jy koringsaad het en jy wil 'n koringoes hê, as jy die saad eet, kan jy nie 'n koringoes maak nie. Wag tot jy die geldjies het, maak 'n plan, doen ekstra werkies, maar maak seker jy breek uit hierdie siklus uit. Nou as jy meer inligting wil hê, kan jy meer inligting skryf in die comments, maar WhatsApp my, dan stuur ek vir jou al die inligting oor hierdie besigheid wat jy mag nodig hê.